1 Samuel 21. Dawid het by die priester Achimelek in Nob aangekom. Achimelek was bang toe hy Dawid sien en vra: "Hoekom is jy alleen sonder iemand anders by jou?" "Die koning het my op 'n geheime sending gestuur," sê Dawid. "Hy het my verbied om vir enigiemand te sê hoekom ek hier is. Ek het my manskappe aangesê om my op 'n bepaalde plek te ontmoet. Maar sê my, wat het julle hier om te eet? Gee vir my 5 brode of enigiets anders wat beskikbaar is." "Ons het nie gewone brood hier nie," antwoord die priester. "Ons het net die heilige brode wat julle maar kan kry as jou manne nie onlangs by 'n vrou geslaap het nie." "Geen probleem nie," antwoord Dawid. "My manskappe mag nie by vroue kom wanneer ons op 'n veldtog uitgaan nie. Dis die reël vir gewone veldtogte. Hoeveel te meer vir hierdie een." Omdat daar dus nie gewone brood beskikbaar was nie, gee die priester hom die offerbrood wat net daardie dag uit die heiligdom geneem is en met vars brode vervang is. Doeg, die Edomiet, hoof van Saul se veewagters, moes die dag daar in die heiligdom deurbring. Dawid vra vir Achimelek: "Is hier dalk 'n spies of 'n swaard beskikbaar? Die koning se opdrag was so dringend dat ek nie eens tyd gehad het om my wapens te gryp nie." "Al wat ek hier het," antwoord Achimelek, "is die swaard van Goliat, die Filistyn wat jy in die vallei van die groot boom doodgemaak het. Dit is toegedraai in 'n mantel agter die skouerkleed. Jy kan dit vat as jy wil, want daar is niks anders hier nie. Daar is niks beter as die swaard nie. Gee dit vir my," sê Dawid. Dawid het nog dieselfde dag van Saul af weggevlug en by Akis, die koning van Gat, aangekom. Maar Akis se amptenare het gevra: "Is dit dan nie Dawid, die koning van die land nie? Is dit nie die een wat die mense met danse vereer het en oor wie hulle gesing het? Saul het sy duisende verslaan, maar Dawid sy 10,000 nie." Dawid het hierdie opmerkings gehoor en was bang dat Akis teen hom sou optree. Daarop het hy gemaak of hy mal is deur teen die poorte te krap en sy spoeg teen sy baard te laat afloop. Toe sê Akis vir sy amptenare: "Kan julle nie sien die man is mal nie? Hoekom bring julle hom na my toe? Het ons nog mal mense nodig dat julle hom na my toe bring om voor my mal te wees? Hoekom moet ek so iemand in my huis toelaat?" 1 Samuel 22. Dawid is daar weg en het in die Adullam grot gaan skuil. Sy broers en al die ander familielede het dit gehoor en daar by hom aangesluit. Daarna het al meer mense wat in die moeilikheid was, of hulle skuld nie kon betaal nie, of oor iets ontevrede was, by hom aangesluit. Mettertyd was Dawid die leier van omtrent 400 man. Dawid het intussen die koning van Moab in Mispa besoek en vir hom gevra: "Mag my ouers hier by julle kom woon, totdat ek weet wat God met my gaan doen?" Die koning het ingestem en Dawid se ma en pa het tydens Dawid se verblyf in die bergskuiling in Moab gewoon. Die profeet Gad sê op 'n dag vir Dawid: "Moenie in die bergskuiling bly nie. Gaan terug na Juda toe." Dawid gaan toe na die Geredbos. Die nuus van sy aankoms in Juda het gou Saul se ore bereik. Saul het onder 'n tamariskboom op die hoogte by Gibea gesit met sy spies in sy hand en sy offisiere rondom hom. "Luister hier, manne van Benjamin," roep Saul uit toe hy die nuus hoor. "Sal die seun van Issa ook vir julle landerye en wingerde gee? Sal hy julle hoofde oor 1000 en oor 100 in sy leer maak? Julle het almal teen my saamgesweer. Nie een van julle het my vertel dat my eie seun met die seun van Issa teen my saamgesweer het nie. Julle is nie eens jammer vir my nie. Dink daaraan. My eie seun hits my onderdaan aan om my dood te maak." Toe antwoord Doeg, die Edomiet wat oor Saul se veewagters aangestel was: "Toe ek in Nob was," sê hy, "het ek gesien die seun van Isai praat met die priester Achimelek, seun van Agitub. Achimelek het die Here vir Dawid geraadpleeg om te hoor wat Dawid moes doen. Boonop het hy ook brood en die swaard van Goliat, die Filistyn, vir Dawid gegee. Die koning het dadelik Achimelek seun van Agitub en sy hele familie in Nob laat roep. Daar aangekom sê Saul: "Luister, seun van Agitub,
Ek luister, o koning, antwoord Achimelek. Hoekom het jy en die seun van Isai teen my saamgesweer? Vra Saul. Hoekom het jy vir hom brood en 'n swaard gegee? Hoekom het jy God vir hom geraadpleeg en hom aangemoedig om teen my in opstand te kom, sodat ek nou deur hom bedreig word? Maar koning, verweer Achimelek hom, daar is tog niemand onder u amptenare wat so betroubaar is as u skoonseun Dawid nie. Hy is dan die aanvoerder van u leibwag en 'n geëerde lid van u huishouding. Dis tog nie die eerste keer dat ek God vir hom geraadpleeg het nie. Moet asseblief nie my en my familie hiervan beskuldig nie, want ek het absoluut niks geweet van 'n komplot teen u nie. Jy sal sekerlik sterf, Achimelek, jy en jou hele familie, roep die koning uit. Toe beveel hy die leibwagte rondom hom, maak die priesters van die Here dood, want hulle is kop in een mis met Dawid. Hulle het geweet dat hy van my afvlug, maar het my nie laat weet nie. Maar Saul se wagte het geweier om die priesters van die Here dood te maak. Toe beveel die koning verdoeg, val die priesters aan. Doeg het die priesters aangeval en 85 mans wat die linne skouerkleed dra, doodgemaak. Daarna is ook Nob, die priesterdorp, aangeval en al die mans, vroue, kinders en babas, asook al die grootvee, donkies en kleinvee afgemaai. Net Abiatar, een van die seuns van Achimelek en kleinseun van Agitub, het ontkom en na Dawid toe gevlug. Toe hy vir Dawid vertel dat Saul al die priesters van die Here doodgemaak het, roep Dawid uit, ek het so gedink, toe ek die dag verdoeg die Edomiet daar sien, het ek geweet hy sou alles vir Saul vertel. Ek het die dood van jou pa se hele familie veroorsaak. Bly hier by my en moenie bang wees nie. Die een wat jou wil doodmaak, wil my ook doodmaak. By my is jy egter veilig. 1 Samuel 23. Dit is aan Dawid berig dat die Filistyne teen Keila veg en hulle dorsvloere plunder. Dawid het vir die Here gevra, moet ek die Filistyne gaan aanval? Ja, gaan verdryf die Filistyne en verlos Keila, sê die Here vir hom. Sy manskappe sê egter vir hom, wag 'n bietjie, selfs hier in Juda voel ons onveilig. Moet ons dan nou na Keila toe gaan en die hele Filistynse mag daar teen ons kry? Dawid vra toe weer vir die Here, en die Here het herhaal, gaan na Keila toe, want ek sal jou help om die Filistyne te verslaan. Dawid en sy manskappe het toe na Keila toe gegaan. Hulle het die Filistyne verslaan, al hulle vee buitgeneem en die inwoners van Keila bevry. Die priester Abiatar, seun van Achimelek, wat na Dawid toe gevlug het die skouerkleed saamgebring na Keila toe. Saul het gehoor dat Dawid in Keila was. God het hom aan Dawid onttrek, het hy gesê. Nou is hy in ons mag, want deur in 'n ommuurde dorp met grenelse skuil, het hy homself opgesluit. Saul het toe sy hele leer bymekaar gemaak om na Keila te gaan en Dawid en sy manskappe daar te beleer. Maar Dawid het van Saul se planne gehoor. Hy vra toe vir Abiatar om die skouerkleed te bring en by die Here te hoor wat hom te doen staan. Dawid het gebid, O Here, God van Israel, ek, u dienaar, het gehoor dat Saul kom om Keila te vernietig, omdat ek hier is. Sal die inwoners van Keila my aan hom uitlewer, en sal Saul regtig kom soos ek verneem het? Here, God van Israel, sê my asseblief. Die Here antwoord hom, ja, hy sal kom. Dawid vra weer, sal hierdie inwoners van Keila my en my mense aan Saul uitlewer? En die Here antwoord, ja, hulle sal jou verraai. Dawid en sy manskappe, nou omtrent 600 man, het Keila verlaat en van plek tot plek rondgetrek. Toe Saul hoor dat Dawid gevlug het hy nie na Keila toe gegaan nie. Dawid het in bergskuilings in die woestyn en in die heuwelagtige landstreek van Sif gaan bly. Saul het hom gedurig gesoek, maar God het nie toegelaat dat Saul hom vang nie. Dawid het besef dat Saul hom nog steeds wou doodmaak. Daarom is hy na Goresa toe in die woestyn van Sif. Jonathan het daar na hom toegekom en hom bemoedig om op God te vertrou. Moenie bang wees nie, verseker Jonathan hom.
My pa sal jou nie vang nie. Jy sal koning van Israel word en ek sal onder jou dien. My pa weet dit baie goed. Die twee het toe hulle ooreenkoms opnuut met 'n eed voor die Here bevestig. Daarna is Jonathan terug huis toe, terwyl Dawid verder in Gerasa gebly het. Die mense van Sif gaan toe na Saul in Gibea en sê: Dawid kruip weg by ons in die skuilplekke van Gerasa op die Hakila hoogte wat suid van die woestyn is. As dit vir die koning goed is, kom hierheen en ons sal hom aan u uitlewer. Mag die Here julle seën, sê Saul. Daar is tog mense wat vir my omgee. Gaan kyk en maak seker waar hy hom bevind en wie hom gesien het, want ek het verneem, hy is baie uitgeslape. Soek sy skuilplek en bring vir my meer inligting, dan sal ek saam met julle gaan. As hy hoegenaamd in die omgewing is, sal ek hom opspoor onder al die duisende in Juda. Hulle het toe voor Saul uit teruggegaan na Sif toe. Intussen het Dawid en sy krygers verskuif na die Maon-woestyn in die dorre landstreek suid van die woestyn. Toe Dawid hoor dat Saul en sy leer hom soek, het hy nog dieper die woestyn aangetrek na die groot rots in die woestyn van Maon. Maar Saul het dit gehoor en hom in die Maon-woestyn agtervolg. Saul het aan die een kant om die berg gegaan en Dawid en sy manskappe aan die ander kant. Dawid het haastig van Saul se leer probeer ontvlug. Net toe Saul en sy magte op die punt was om Dawid en sy manne vas te trek, ontvang Saul 'n dringende boodskap. Maak gou, die Filistyne is besig om strooptogte in Israel uit te voer. Saul moes die noodgedwonge die agtervolging staak en terugkeer huis toe om die Filistynse inval te keer. Van toe af is daardie plek die rots van skeiding genoem.